Daar is so baie. Matteus 28 verse 19 en 20 sê: Gaan dan en maak disippels van al die nasies, deur hulle te doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees, en hulle te leer om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Jesus se groot opdrag is dat ons, sy kerk, die wêreld sal ingaan en disippels maak. Ek en jy is deel van daardie missie. Daar is so baie maniere om by wêreldsending betrokke te wees. Dink aan die volgende: bid vir sending en spesifieke sendelinge. Ontvang sendingorganisasies se nuusbriewe en bid saam met hulle. Kry 'n gebedsvriend wat weekliks saam met jou vir sendelinge bid. Gee 'n persoonlike maandelikse offergawe vir sending. Werk persoonlik en prakties saam met die kerk of ander organisasies se uitreik. Word deel van 'n stuursel. Maak kontak met sendelinge, skryf vir hulle, ondersteun hulle deur pakkies of praktiese reëlings as hulle terugkeer. As jy oorsee woon, raak betrokke by die plaaslike kerk of by 'n sendingorganisasie, of gaan self. Ja, oorweeg dit of God jou voltyds vir sending roep. Dis nie uitgesluit nie. Kom ons bid saam. Jesus, Here van die kerk, dis U wat U kerk bou, maar U gebruik ons, U kerk, ook vir my. Lei my deur U Gees in hoe en waar ek betrokke kan raak by U werk. Amen. Die Here seën jou.